Goeiedag, dis weer lekker om met die boere te gesels en vandag wil ons vir julle so 'n bietjie amper 'n verkoopteken gee. As jy wil aanhou, kan jy altyd aanhou op die aandeel, maar ons het so rukkie terug geskryf of gepraat oor Old Mutual en ons het gesê hier onder R10 bied hy regtig waarde. Die aandeel kan maklik na boontoe beweeg en ek kan nog onthou daardie kantelkers was die sleutel wat gesê het kan hier dalk 'n verandering in gevoel of tendens plaasvind en nou ja, dit het gebeur. Hier het ons gekry van R10 af en ons is nou hier by R11.16. Maar ek wil nou net vir die boere sê, ons het gesê dit is 'n goeie koop en ons sit amper op 'n 12-15% winsteiken hier binne basies 2 weke. En hier is die 50 dae beweging en ons het al voorheen gesien dat die aandeel net so vir 'n rapsie bo die 50 dae gemiddelde kom, dan kom hy af. Hier in April maand het hy net so by die 50 dae bewegende gemiddelde weerstand gekry en toe begin hy afbeweeg en ons is nou nie te ver van die 50 dae bewegende gemiddelde nie. Hierdie gemiddelde wag by R11.55 en ons kan dalk maklik sien dat ons hier dalk stoom kan verloor. Maar waar sal my eerste teken van waarskuwing wees? My eerste teken van waarskuwing sal letterlik hierso wees by R10.88. Onder R10.88 kan ons aanneem dat hierdie prys kan omrol, dat hy dalk weer laer kan gaan, maar daar is iets anders wat ek wil vir die boere wys. Ons kan dalk onsself verbaas as hy regtig onder druk kom, dat hy weer terug kan gaan na R10 toe. Nie dat ek dink dit kan sommer gebeur nie, want Old Mutual is 'n baie goeie en sterk maatskappy. Hoekom wil ek dit doen? Ek wil net vinnig hier vir julle wys op die weekgrafiek kan ons dalk dieselfde ding kry en dit is wat ek sê, moenie te huiwerig wees om jou wins vas te maak nie, want kyk 'n bietjie hierna, hier is die ou groot gevaarlike kop en skouer formasie wat vir ons wys, onthou net hierdie is 'n topmaatskappy, sit op lekker kontant, baie polishouers, baie beleggingskapitaal, maar ons het al in die verlede gesien dat grafieke soms vir ons kan lang voor die tyd waarsku dat daar iets aan die gebeur is. En onthou julle Sasol, baie jare terug het ons gedink Sasol sal nooit kan daal nie. Nou ja, hulle het begine daal en ons teiken bereik, maar hier is Old Mutual. As jy dalk jou wins wil vat, vat hom, maar hou maar so in jou agterkop, hier's 'n linker skouer, hier's die groot kop in Old Mutual, ons is besig met die regter skouer en waar sal die eerste teken van waarskuwing wees? As daardie kers se laagtepunt uitgehaal word en dit lê by R11.05. Onder R11.05 kan ons begin sien dat hier dalk 'n regterskouer gaan ontwikkel. So vir die wat gekoop het onder R10, geniet jou winsie, raak senuweeagtig hier by R11 se koers, want dalk het jy dalk te lank aan hom gehou. Maar nou ja, van onder R10 na R11 toe, niemand sal bankrot speel met daai vinnige winsie in 'n kort tydjie nie. Maar as jy natuurlik die aandeel wil hou, terwyl hy bo R11.05 is, kan die momentum al die pad die aandeel na boontoe neem. So hier's 'n lekker kans op dalk 'n winsneming, 'n kans om vas te klou, maar jy weet jou goue vlak is R11.05 om dop te hou. Nou ja, ons gesels weer. Besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en mooi loop.